Goeiemôre. Dis Dinsdag vandag. Gister was Maandag. Vandag is Dinsdag. Dan kom Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag. Dis reg. Het jy vroeg opgestaan? Is dit regtig so? En is jy nou wakker? Het jy gegaap? Vandag gaan ons leer van busse. Ons praat mos oor wiele en gister het ons 'n stuurwiel gemaak en vandag leer ons alles van busse. Kan ek jou bietjie wys hoe lyk 'n bus? Woe, 'n bus is groot en hy raas as hy ry, hoor? Kyk hoe lyk sy prentjie. Hierdie is 'n baie groot bus. Sien julle, dis 'n dubbeldekker bus. Hy het daar bo 'n ry venstertjies en daar onder 'n ry venstertjies. Kyk hoe blink sy venstertjies en sy wiele is so swart. Hierdie bus is 'n rooi bus. Ons kry verskillende kleure busse. Ek gaan vir jou 'n prentjie wys, dan moet jy hard skree wat se kleur is die bus. Het jy gesien, dis geel? Ja, blou. Oek, groen. Nog 'n rooi. Hierdie een is blou. Skree. Ja, groen. En geel. Groen. Nog 'n rooi. Blauw. Groen. Het jy geweet jou lyfie kan ook party dinge doen wat die bus doen? Ja, natuurlik. Jesus het jou lyfie baie slim gemaak. Kyk hier, as jou arm so draai, dan lyk hulle soos die wiele van die bus. Kyk hoe draai jou arms. Kom ons ry eers 'n bietjie stadig. Stadig. En nou ry ons vinniger, vinniger, vinnig, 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 vinnig. Oeh, en nou kom ons by 'n opdraande. Dan ry ons weer stadig. Stadig. En hier kom die afdraande. Vinnig, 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 vinnig. Kyk hoe slim is jy. Mooi, jou hande kan soos die wiele van die bus maak. En daar voor op die bus is daar seker ruitveers. Hulle maak dat hulle die reën wegvee. As dit reën op die ruit, dan kom die ruitveer. Swish, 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 swish. Kan jou handjies dit doen? Swish, swish. Jy moet nie so gaan nie, dan gaan jou ruitveer bots, hoor. Hulle moet al twee links, al twee regs. Swish, swish, swish. Mooi, so. En kyk hoe kan jy toet. Jy het ook 'n toeter. Toet, toet, toet. Kan jy toet? Toet, toet, toet. Weet jy waar is nog 'n toeter? Is jou neus. Maar jou neus is 'n sagte toeter. Jy moet hom saggies druk. Toet, toet. Druk hom weer bietjie. Toet. Mooi so. Sê jou naam toet as jy hom druk. Laat ek hoor. Toet. Ag, jou neus is baie slim. Kom ons kyk wat kan jy nog doen in die bus. In 'n bus kan die bus se deur oopmaak. Kyk hier. As jou handjie so is, is die deur toe en dan maak die deur so oop. 'n Bus se deur is baie snaaks. Hy maak nie so met 'n handvatsel oop soos 'n huis se deur nie. Hy so toe, dan skuif hy so oop. Ja. Maak bietjie jou bus se deur toe en maak hom oop. Mooi so met jou handjie stil houer en maak hom toe en maak hom oop en toe. Oop. En toe. Mooi so. Kan jy jou oogies op dit mee doen? My oogies kan kyk nou as hulle toe. En oop en toe. En oop en toe. Oh, ek dink jy is nou reg om saam met die bus te ry en die wiele te draai en lekker te sing en dans. Ek sit die liedjie aan, hoor. Jou wiele moet so draai.
Die wiele van die bus draai om en om, om en om, om en om. Die wiele van die bus draai om en om, deur die stadse strate. Die klokkie van die bus sê ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling. Die klokkie van die bus sê ding-a-ling-a-ling, deur die stadse strate. Die mamas in die bus gesels, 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 gesels. Die mamas in die bus gesels, gesels, deur die stadse strate. Die paas in die bus sê ja, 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 ja. Die paas in die bus sê ja, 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 deur die stadse strate. Die kinders in die bus speel kili, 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 kili. Die kinders in die bus speel kili, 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 deur die stadse strate. Nou weg.